Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na iemand en ek kyk na 'n persoon op TV en ek sê vir myself, hierdie ou het goeie kennis. Hierdie ou weet amper van alles. Elke gebied ken hy. Hy weet hoe om landsgrense oor te steek en in die ander lande weet hy hoe om homself te help. Hierdie ou is geweldig slim en die kennis wat hy het is ongelooflik in alle opsigte. En nou weet ek ook dat kennis 'n gawe van God is, een van die 9 gawes wat uitgegee is, soos Jesus dit goed gedink het, die woord van kennis. En dis 'n baie, baie belangrike gawe wat ons partykeer heeltemal miskyk. Jy sien, want as jy kennis het, dan kan jy elke situasie hanteer, dan het jy die antwoorde vir elke ding, dan weet jy hoe om uit elke probleem te kom, weet jy hoe om ander mense raad te gee. Die woord van kennis, die gawe van kennis. Dis belangrik dat die gawe van kennis selfs in ons gemeentes opereer, daar waar ons aanbid, dat die woord van kennis verseker sal heers en 'n verskil sal maak. Jy sien, as kennis teenwoordig is, dan verander situasies. En dit is juist Salomo wat kennis gehad het. Hy was 'n slim man gewees en met al sy kennis, kyk wat het hy vermag. Nou praat ek nie net van sy rykdom, een van die rykste mense wat ooit op aarde geleef het nie. Kennis, so belangrik. Kom ons bid die Here, as jy nie die gawe het nie, kom ons vra die Here om ons te help, dat dit nog 'n gawe is wat bygevoeg sal word by die arsenaal van gawes wat hy ons reeds gegee het. Kennis, die woord van kennis, herlewingsgroete.